Hy maak 'n fucking groot fout om vir Pieter Steef te tooi op flank te speel want die man kan nie fucking die werk doen wat 'n nommer 7 of 'n 6 flank kan doen nie. Hy kan die bolle, het jy een keer gesien dat ons een bol fetcher het behalwe fucking Bismarck Du Plessis wat 'n hakker is. Presies. Verstaan jy hierdie fucking man se kop en dan daai fucking ou fossiel wat hulle het hom opgegrawe nou die dag hier in die